Met allemaal is min of meer ingeteken, op enkel is. Allemaal is op die boek. Zo baie weer. Is lekker. Is dat nog? Maar ik denk dat ik ben hoor. Ik vind het lekker om samen te wees. Ten spuite van die warmte. Mens weet nie wat met die weer gebeur nie. Maar ja, ons moet het seker geniet tot die koue komt. Dank u. Vrienden, dis Paaspunt. Die Here lewe. En dis die lewende Here wat ons by mekaar maak. Ons vier sy lewende teenwoordigheid. En dis hy wat ons versamel, saamroep om hier by mekaar te kom. Want hy nooi ons, wat heel week ontmoet is, maar vanmorgen, op 'n Sondag, die dag van sy opstaan, versamel het, en sê ek, roep jy. Dit die wonder. 1 Korintiërs 15 vers 20 sê, maar nou Christus is opgewek uit die dood as eersteling uit die wat gesterf het. Aangesien die dood deur 'n mens gekom het, het die opstanding van die dooies ook deur 'n mens gekom. Net soos allemaal deur 'n verbondenheid met Adam sterf, so sal almal in Christus lewend gemaak. So sal almal in Christus lewend gemaak. Dis die nuwe lewe wat in Christus ons ontvang. Ons kan sit en dan gaan ons 'n lied saam sing. Lied 422 en volg net die die skryf is, die Heer het waar opgestaan. Kom ons sing dit uit. Lieve vriende, gemeente van Aurora, die God van lewe, oorwinnaar
oor die dood en die gewe van die Heilige Gees groet u. Kom ons draai na mekaar en knip om het gesê van mekaar. Nieuwe lewe, ons God. En dan kan ons opstaan en dan kan ons een loflied saam sing, bring lof aan die God. Vrienden, voordat ons stil word, wil ek jou gedagtes laat gaan. Ek wil hier met 'n bietjie nadenk oor die week, afgelope maand. Dalk was daar omstandighede. Of dalk het jy jou omstandighede bevind. Dit kan ontwrigting ook wees. Het jy ontdek, die Heere is daar. Dink 'n bietjie terug. Waar die afgelope week jy die Heere ontdek, sien, ervaar. Moet hy met jou nie gekom? Ongewoonlik, die vreemdelinge,
je andere mensen. Dank je wel. Ik heb al eens een stilte. Wat heb ik dan? Hoe weer? Maar die Heer is gegeven bij eredienst en hij geeft omstandigheden binnen een eredienst, een liturgie. Zodat ons kan ervaren. Hey. Kom ons dan terug. En weer dan het die nou die Heer, het ons nou die Heer is het in. De ruimte van stof. Waar daar liefde is en deernis. Waar daar liefde is, daar is God die Heer. Waar daar liefde is en deernis. Waar daar liefde is, daar is God die Heer. Waar daar liefde is, in deernis. Waar daar liefde is, daar is God die Heer. Heere, verras ons vanmorgen. Amen. Wie ons gaan saam lees uit Johannes 21. Ons lees daar gaan die eerste 14 vers. Dus nadat Jesus in Johannes 20 aan sy disciples verskyn het, waar hulle vrees bevange en benoud was, en hy aan hulle fisies geskyn het, gesê het vrede vir julle, en soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Johannes 21, Jesus verskyn nog een keer aan sy disciples. Daarna het Jesus weer aan sy disciples verskyn by die see van Tiberias. Dit het so gebeur. Simon Petrus en Thomas, wat tot Didimus genoem is, Nathanael van Kana en Galilea, die seun van Zebedeus, en nog twee ander disciples was daar saam. Simon Petrus sê vir hulle, ek gaan verstaan. Ons gaan ook saam met jou, sê hulle vir hom. Hulle het gegaan en hulle skuit geklim, maar daar die nacht het hulle niks gevang. Toen het al lucht was, het Jesus daar op die straat gestaan, maar die disciples het nie geweet dat het hy is. Jesus vraag vir hulle, mense, het julle iets gevang om te eet? Nee, antwoord hulle. Hy sê te vir hulle, gooi die net aan die rechterkant van die skuit uit, dan sal julle iets kry. Hulle het die net toe daar uitgegooi, en vanweer die groot klomp vis, kon hulle nie weer intrek. Toe die disipel, vir wie Jesus baie lief was, sê toe vir Petrus, dit is die Heere. Toe Simon Petrus hoor dat dit die Heere is, het hy sy hemd aangetrek, want sy boorheid was kaal, en in die water gespreek. Hulle was nie ver van die land af.
net omtrent 100 tree. Die ander disippels het met die skuit gekom en die net met die visse gesleep. Toe hulle aan die land kom, sien hulle die brand en een stuk vis daarop lê. Daar was brood. Jesus sê toe vir hulle, bring van die vis wat julle nou net gevang. Simon Petrus het toe in die skuit geklim en die net op die land gevang. Dit was vol groot visse. 153. En hoewel daar baie was, het die net nie geskeur. Toe sê Jesus vir hulle, kom eet. Die een van die disippels het so ver om hom te vra, wie is u? Hulle het geweet dat het die Here is. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle en het so ook die vis. Dit was die derde keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het, nadat hy op die dood opgewek. Vriende, dit was nou een baie wonderlike ervaring om oor hierdie gedeelte te kom nadink. Dit het my baie diep gegryp, baie dinge van my duidelik. Ek wil vir u die story die bietjie inkeer, en ten die einde wil ek saamvat met so vier punte, as ek het mag waag, wat ons uit hierdie verhaal kan huis te neem en deel maak van ons. Die disciples wacht op Jesus. Want in Matteus 28 vers 10 het hy gesê, gaan wacht vir my. Daar in Galilea. Wacht vir my. En hulle het gegaan en gaan wacht. Maar wat gebeur in tussentijd van het Jesus aan hulle verskyn het en hulle gewacht het? Wat gebeur? Paasfees is voorbij. Die groot fees is voorbij. Allemaal is weer huis toe. Allemaal is weer na paasfees terug naar die werkelijkheid van elke dag, van die routine van die dagelijkse leven. Al wat hulle onthou, terwijl hulle bezig is met hulle dagelijkse werk, was iets vaag weg. Van wat Jesus is. En hulle onthou iets nog van paasfees. Maar nou sit hulle en wacht. En hulle lewe is die onsekerheid gedompel. Onsekerheid oor die toekoms. Hier sit hulle wacht. En in die proces terwijl hulle wacht. En hulle wou so deel van die dagelijkse lewe verloor en verloor is. Nou wat doen die disippels? In sy omstandighede. Want die paas van die geheel het nog die deel geword van hulle lewe. Hulle wacht nog met die Here. Hulle verstaan nog nie wat gebeur het. Wat doen hulle? Hulle gaan terug na hulle lewe. En hulle vergeet dat Jesus in hoofdstuk 20 vers 21 hulle gesê het, het julle opdrag, want daar het is gestuurd is my werk, maar in 7 dagen gaan we terug, dat die normale sleergang van die lewe, die visvang is die teken van hulle ou lewe, van dit wat hulle gedoen het en dit wat hulle goed gedoen het. En die hele gestuurde karakter waarmee Jesus hulle gelos is daarmee heen, Martin Luther sê, dit is eigenlijk die doodnatuurlijke ding wat vast in mannen maak, hulle gaan sê. Maar nou moet ons dan ook nie so hard op die disciples wees, die vriende, want om
om te wachten. Het is vanmiddag. Heel moeilijk. Kinders, ik denk dat jullie allemaal zeggen met wacht. Dat jullie ook een mama vragen. Mama, ik wil dit heen. Dan moet je wachten. Dan raak je geduldig. Kleintjes worden dat je tantrums of zo zeggen. Wacht. Het is niet altijd gemakkelijk om te zitten en te wachten. Hè? Mijn mensen, ons goed mensen, ik en Chris, als ik om te wachten. Ik heb een plakker gezien wat ze I hate to wait. I hate to wait. Ons kan niet. Moeilijk. En zo die disciples was het nodig. Wat moet je dus doen? Zo gaat het terug. Die opbetrouwing van de Heer. En kom ons misschien. Ons wacht ook op die Heer. Ons verloor op focus. Ons gaat allemaal dus dagelijks in leven na afweer. En die opstanden. En dat raakt zo deel, dat ons wordt ingetrek in die seergang. Dat ons ook is verloor. Dat vergeet dat Jezus ons sê, eindelijk wie ons is, dat ons gestuurd is van die Vader. Vergeet ons. So ons moet niet zo hard wees op die disciples, want ons is maar hetzelfde boek. En dan sien ons op Petrus. Peter die, ou wat dinge laat gebeur, en wat ongeduldig is. Hy weet nie vir die manne, hy teen laat, maar die leide manne, ek het my nie boel vir die gewaagheid, ek was. En dan sê die ander disciples, raai, kom, ons gaan samen. En ons moet weet, is gesinkte vir sy manne, met die nette by my raak, en dan sê die boot in die man. Terug in jou leven. Vergeet van wat Jezus kan vertel. Vergeet. Dus Jezus sê, soos die Vader moet stuur, stuur ek jou. En toe, hulle het heel nacht gesit. En toe hulle terugkom, met die rooie boekie, dit wat, as jy die Griekse taal kyk, dan was het dan nog so vroeg ochtend. En toe sien ons dus hulle na die rooie dag, op die strand. En ek het die lekker sien wie dit is, dit is nog toe so gaan jy sien. En dit is vir die vreemdeling. En hier die vreemdeling vraag, wil jy nie iets op die eetie? En die nee is kort, is een andere nukkige nee, was het net zo goed. Ek weet nie wie van julle visse man is, het is een paar visse man. Maar julle ken die ervaring van die water is gevang. Kom in niks huis. Dis een... Dis daarom heeft me gevraagd, die visse man, want sê nee. Niemand my woorde. En dan sê vir die vreemdeling wat niks gekend. Niks gevang, te leeg gestel. Vaar, ek gip na een nachtbus. Paas evangelie, dat hulle beleef het Jezus opgestaan en die is een vreemdeling wat aan hulle verskyn, wat hulle behoefte het. Dat is nie hulle wel, nee, niks op jou te geven. Hierdie mense wat in die opstanding van Jezus behoor te lewe, wat gestuurd is, is, wat een vreemdeling ontmoet, dan is even neer. Dit niks op jou te geven. En dan praat Jezus weer met hulle. Maar hulle weet nog iets, he. Dat is even hulle gooi jy niet, gooi jy maar nie met in die rechterkant. En hulle doen dit toe en die hele net is volgens. Dat is die duidelijk. Sien jy, hoe is Jezus een beheer van die omstandigheid? Alhoewel, hulle om nie echte.
Hulle weet hulle nie weet wie hy is. Maar hierdie wonder van die visvang moet verstaan in die lig van soortgelyke gelykenisse en wonders wat Jesus gedoen het voor sy kruisdood. Wat het gedoen voor sy kruisdood om vir die mense te sê, hy is die verteenwoordiger van God. Hy is in beheer. Hy regeer. En hy wil hê mense moet in hierdie omstandighede wat hy skep, moet mense op 'n wonder gaan en hulle vertroue in hom stel en weet hy is die Here. Wat hy is die Here. En dit is wat hy heeltyd vir die disippels en vir die mense vir die Here. Ek is in beheer, ek kom van die Vader. Dit moes hulle verwonder. Verplaas. Verwonder vir die Here en nie vir hom te vertrou. As jy Lukas 5 is nou nie soortgelyke wonder wat Jesus doen toe hy sy disippels geroep het. Want daar het ook 'n wonderlike wysheid gesê. Jesus wil deur sy woorde wat hy spreek as vreemdeling wil hy verwonder en vertroue by die disippels skep. Hy wil ook hulle sê deur hierdie wonder wil hy net so uittrek, dit het die opgewonde bereik om vis. Wil ek hulle sê, ek is in beheer, ek regeer. Ek is in hierdie omstandighede altyd teenwoordig as die opstandige. En vriende, soos 'n droom, verander alles. 'N wonder geskied. Die pynlike antwoord van die disippels, van een leer nie, word verander in een net vol visse. En die 153 is een symbolische. En die net, wat is hier? Is een verwijsing naar Johannes 17, die waarborg dat Christus die kerk zal bewaren. En dat die mense sal versamel, dit sal so baie wees, dat die net nie sal. En dat in, nou moet jy mooi verstaan, nou in hierdie omstandighede, wat die vreemdeling met hulle praat, binne hierdie konteks, sê die disipel, wat er by nou verhouding met Jesus gehad het, Johannes, dat besef my, in die omstandighede, hy besef hierdie vreemdeling, die man wat met hom praat, hy sê vir Petrus, dit is die Here, dit is die Here wat hier is, dit is die Here wat in die omstandighede is, dit is die Here wat met ons praat. Sy kinders sê, dit is correct. Johannes, wat het dit? In die omstandighede. En ook Petrus, nee, wat nie om kan het bakkie, respect, wat ek stel door die kerk gesê, ek kan spring in die water, hy wil met Jesus. Jesus is een verskyn. Is een totaal verrassing, wat sê dit sê. Want het kan, hulle het glad nie verwacht. En dan word hulle lewens met eens opgevang. In die paasgevang. Dan weet hulle, dit is hier wat hier is. Een vreemdeling, verskyn aan hulle. Dit is die derde keer dat jy dit laat. Die derde keer. Dit is net een keer paasgevang. Jesus kom tot die derde, tot die vierde keer. Dagens kom hy na ons toe in ons omstandighede. Hy kom verraag na ons. Hy kom in die gestalte van die vreemdeling dikwels. Dis die Here, sê dit. Dis die Paasgevang. Jy sien,
Hy tree in hulle lewe in. En ewe skielik word die môre skema, die see, die boot, die net vol visse, word 'n ontmoeting met die Here. In die daaglikse lewe, omskep Jesus dit as ontmoetingspunte. Hierdie is die Here, die Here is by ons. So die Here kom na ons toe. Daar die plaas, wat jy weet. Daar die kantoor. Daar die school. Ons skep God. Die is een opbestaande Heere. Af honde. Kom in ons toe. En ons sê ja. Wat was dit? En ja, alles verander. Toe dat die Heere herken. Alles verander. Die staan in die verwonder. Die Heere is in hierdie omstandigheid. Alles as jy die Heere sê, ontdek, die Heere is hier. En dan? Dan sien hulle daar op vierkie, op die straat, en as pis en brood, oorgenoeg. En dan kom Jesus, met die vrug van sy hande, die arbeid van sy hande, kom voet hulle. Jesus is die gasheer wat hulle ontvang. Hy kom neer. Die vreemde hulle voet hulle. Hy versorg hulle. Hy versterk hulle vir die pad wat kan toe. Hy versterk hulle vir die dag wat voor hulle lê. Maar die interessantheid is van die vrou. Vers 10 sê tweede gedeelte. Dan sê Jesus vir hulle, bring my huisvis met julle vermaak. Nou so met oor hulle neer en sê, ja, huisvis is al lekker. Haal jy maas maar na, braai en die net en op die koel. Maar wat sê Jesus? Dan is goed op die koel. Dan hoef jy dit te verbraai. Maar Jesus moet hulle sê, ek het vir die vis gegeen. Kom, deel die gaves wat jy ontvang het, die gaves wat jy ontvang het. Kom, deel dit. Kom, sluit by my aan, so dat ons saam gevang kan. Martin Luther sê, Hy, God, gee alles. En hy vraag dan vir ons wat hy gegee. Hy het vir die disciples die vis gewas, het gesê, hy het hulle gegee, hy het vir die gaves gegee. En hy sê, kom deel dit, raak deel van hierdie maaltyd, van hierdie fees. Ons dagelikse werk, ons dagelikse arbeid, ons gaves wat die Here vir ons gee, word ingesluit by Jesus se sending, ons sending, ons gestuurde, ons word ingenooi om saam met Jesus gestuurdes te wees na die wêreld. Johannes 20 vers 1. En die sukses hang nie van ons af nie, maar van Christus, wat ons byhaal in sy sending. En so word die vrug van ons hande, die gawes wat die Heere vir ons gegee, word gegee om een maaltijd voor te bring, om tot seën te wees vir die wêreld. En dan sê Jesus nou, kom is dit saam, kom ek wil julle deel maak, van my seëninge, wat ek vir julle gegee. En so berei Jesus een maaltijd, vir sy kerk, om gestuur te wees. In die maaltijd word het diep geheim geopenbaar. Dit gaan nie net oor gevulde nette, gevulde lewens, maar het verhaal in hierdie omstandighede van die disciples
sinele en seele dis die Here. Daarom, lieve vrienden, Paasfees gevoerd. Sy werk en ons werk berei hem altijd voor om ander sy levens te vinden. Het was die derde keer, vers 14, wat Jezus gesê, wat Johannes sê, het hy aan hulle geskryf. Dis nie net een keer Paasfees. Paasfees, die opstaan, is een reis, een wandeltocht, een reis vol verrassings. Waar is die Heere telkens? Ontdek. Waar Jezus hom in een nieuwe context, in een nieuwe omgeving, laat waar hy verskyn en waar hy gaat sê, is die Heere wat hy is. Te midden van ons wat visie verloor, wat moedeloos is, wat doodloos is, verwijs die paas hom as die laaste was. Hy wijs die hoop, hy voed ons in hierdie omstandigheid. En doen hy dit elkens keer. Kan hy vat saam, maar is die eerste punt. Die geen verslaan. Die geen verslaan is iets van een moedeloos omstaan. Die opgestaan hier grijp in sy omstaan op een wonderbaarlijke wijze. Hy is daar teenwoordig. In hierdie sikkelende omstandighede ontmoet hulle die lewende Here. Gee dit nie vir ons hoop nie. Die Here is daar. Tweede punt. Hy voed en versterk hulle met geestesvoedsel wanneer hulle moeg en honger is. Soms raak ons moeg. Geestelik moeg. Soms is ons geestelik honger. Soms lê daar een nieuwe dag voor met nieuwe verantwoordelikhede. Kom die Here en hy voed sy disippels. En kom voed hy ons. Kom vul hy ons lewe. En dit ons. Heel dit ons. Verras die Here ons in die gestalte van 'n vreemdeling. Waar iemand jou pad kruis in die dag. En jy weet nie, die Heere het daar die persoon bedag oor jou pad is. Die derde is, vriende, hy wil vir sy disippels laat besef dat hy hulle nie kwalik neem vir hulle foute en hulle met nikkels nie. Want hulle het al verloon. Kom net 'n bietjie terug. Hulle het verloon in die kruis. Petrus was die voorbeeld. Hulle het sommer weggegaan. Jezus kom en sê, julle manne, kyk wat het julle gedoen. Nee. Hy neem hulle kwalik nie. Maar hy kom met liefde en deernis kom staan. En die vierde punt wil ek vir julle sê, ek glo in julle. Ek glo in julle. Ek het julle gawes gegee. Ek wil hê dat julle hierdie definitiewe opdrag het julle gegee om as gestuurdes te gaan lewe in die wêreld. Ek glo in julle. Ek weet julle kan dit doen. Al het julle eenvoudige gesê. Julle kan dit uitvoer. Julle kan in die boodskap, ek glo dit. Ek het vertroue in julle dat julle kan. Ongelooflik, vriende, God werk ons omstandig. Ons oog, ons geestes oog, moet ook wees, Jezus te sien,
Hoor je gestapte vrienden van Jezus? Maakt het uit. Hoe gaan ik en jij die weer leven? Hoe gaan ons tussen mensen staan? Hoe gaan ons Jezus een voorbeeld nemen om als gestierdes te gaan leven en tussen mensen te gaan staan? Want die Heer gaat voor jou heel moeilijk dat niet naar die uitkomende wereld staan. Ik kan. Maar hij stuur je en voor mij terug naar die werkelijkheid. En hoe gaan ons als gestierdes tussen mensen staan aan die andere kant? Hoe gaan ons Christus met die woorden? Ons gaan in die eerste plek, zoals ik gesê, mensen wat moederloos is, gaan ons opbouwen. Ons gaan mensen opbouwen. Ons gaan het bemoedigen met die evangelie van Jezus. Als je tussen mensen staat, dan bemoedigt je, dan versterkt je. En dat is in tweede plek, dat is een baar, dat is een bemoedig, ons gaan hulle voeten versterken. Ons gaan tijd met ons gaan dieren, om hulle lewe te vullen met die woord. Om te vertellen van wat God doet. En die derde is dus tussen mensen moet staan. Gaan ons mensen niet kwaad. Gaan ons mensen niet verwoorden. Maar ons gaan met liefde en dier bij mensen staan. Zoals Jezus goed doet op die straat. En in de vierde plek. Gaan ons tussen mensen staan. En ons gaan voor mensen zien. Ik geloof in jou. Ik geloof in jouw potentieel. Ik geloof in die gave van God die je geeft. Ik weet dat je een verschil maakt daar waar die staat tussen mensen. Wat God stuur jou. Geloof jij in de mensen. En in die potentieel. En die God gegeven potentieel van mensen. Vrienden, dit is wat de Heer met ons maakt. En hoe het hier in ons leven dan gaan staan ons in hierdie week so tussen mensen as gestuurde van. Ek gaan mensen sê en wegstaan. Ek sê ons het die Heere ervaar. Want dit is die Heere van my en jou stuur. Want Christus woon hier sy geest aan. Als mensen van jou wegstap, moet je gaan zien, voor iets van die Heere. Het is die Paasevangelie. Het is die concreetheid van die Paasevangelie. 24-7, een kind van God, wat tussen mensen staat. Het is die goeie nieuws, om opgewonden te worden, om een verwondering te staan, dat Jezus elke verschillende context en omstandigheden verschijnt in ons verras. En dat is zijn boodschap van stierde en liefde kan ik leren. Ja, dat is verschil. De midden van ons baard. Hier in mijn hier wordt het gezien. Mag je hier hebben? Hier is een geest. Ons hier in jou, om ons dagelijks te leven, als gestierdes te leven. Hierbij staan of val die van geen. Hierbij staan en val die getuigenis van geen. Mag hier wat in ons groen, wat ons lief, ons elk in jou. Kom ons weer stil voor die Heer. En ons denk na oor die verhaal. Kom ons denk na oor die week dat wat en ons weer stil voor die Heer, met een verwondering, hoe dat hy ons voor ons leven kon vul.
Amen. To serve the Lord in Jesus. Kom ons, gee ons lewe aan hom. Kom ons besing sy lof. Kom ons gaan uit. Dat mense kan sien. Ons lewe vir die opstaan. Ons sluit af, begin die week. Met lied, wie ons wil, besing die lof van Jesus. Thank you.
Liebe Freunde, was fand die Sieg? Von ihr. Von ihr. Bei die Geburt. Man kijkt daar wat God zien in Jezus zien in die wereld. Zullen we ons het volgende weer maken. Mag God ons geestes oog behelder, dat ons kan weet wat er hoop sy roeping in hom, en dat ons kan weet hoe geweldig groot die kracht is wat God uitoefen in ons wat glo. Diezelfde kracht waarmee God voor Christus uit die dood opgewekt.